Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vanoggend se boodskap. Mag die Here vanoggend aan die woord kom en mag hy my ook gebruik. Maar voordat ons nou gaan saam lees uit die woord van die Here, kom ons bid saam. Heilig, heilig, heilig is U Here God en aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid. Here, ons kom bely vanoggend ons skuld voor U. Ons bely ons sonde, Here, en ons staan voor U in 'n absolute afhanklikheid. Maar Here, as ons dit doen in dieselfde asem en dieselfde sin, is ons so dankbaar vir U Jesus wat aan die kruis gesterf het en opgestaan het uit die dood uit, die sonde en die dood oorwin het. En daarom weet ek, Here, U kom ontmoet ons vanoggend net daar waar ons is. Elkeen van ons by die put waar ons vanoggend sit. En mag het ook so wees, Here, dat U die naprediker sal wees, o Heilige Gees, van vanoggend se boodskap. Mag ons met hoop, met 'n lied in ons hart en hande vol genade wegstap van hierdie boodskap af vandag. Ek bid vir elkeen by die huis, Here, en mag hulle U stem baie duidelik hoor. Spreek nou, Here, U kinders luister. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, vandag se tema is glo, gaan en getuig. Glo, gaan en getuig. En ons gaan nou saam lees uit die woord van die Here in Johannes hoofstuk 4. Ek gaan nie die hele Johannes lees nie. Ek gaan etlike verse lees, maar jy kan dit saam met my op die skerm volg. Johannes hoofstuk 4. Kom ons lees daar saam en ek begin by vers 5. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sichar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12:00 die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, "Gee my 'n bietjie water om te drink." Dan vers 14, maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Vers 16, hy sê toe vir haar, gaan roep jou man en kom terug hierheen. En die vrou het hom geantwoord, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê vir haar, dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehad en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Dan vers 24, God is gees en die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid. En dan vers 39, baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof in Jesus gekom op grond van die woorde van die vrou wat getuig het. Ek lees dan vanaf vers 46. In Kapernaum was daar 'n sekere regeringsamptenaar wie se seun siek was. Toe hy hoor dat Jesus uit Judea na Galilea toe gekom het, het hy na hom toe gegaan en hom gevra om te kom en sy seun gesond te maak, want hy het op sterwe gelê. Jesus sê toe vir hom, as julle nie tekens en wonders sien nie, glo julle eenvoudig nie. En toe sê die amptenaar vir hom, Here, kom tog voordat my kindjie sterwe. Maar Jesus sê vir hom, gaan maar huis toe. Jou seun lewe. Die man het geglo wat Jesus vir hom gesê het en gegaan. Toe hy nog op pad was, het sy werksmense hom al tegemoet gegaan en vertel dat sy kind lewe. Hy vra hulle toe presies wanneer hy begin beter word het en hulle antwoord hom, gistermiddag 1:00 het die koors hom verlaat. Die pa het toe besef dat dit op dieselfde oomblik was waarop Jesus vir hom gesê het, jou seun lewe. En hy en sy hele huisgesin het tot geloof in Jesus gekom. Tot sover die skriflesing, mag ons die woord van die Here vanoggend hoor. Glo, gaan en getuig. Ek weet nie by watter put sit jy vanoggend in jou lewe nie.
Ek weet, ons het geliefdes by ons in die gemeente hierdie week, wat by een begrafenis moes gaan stilsit het, waar hulle een geliefde aan die dood afgestaan het. En ek bid vir hulle en ek weet, dat God met sy genade arms hulle kom toevou, en dat sy teenwoordigheid en sy liefde hulle sal omvou, dat hy hulle gaan krag gee, en met hulle die pad gaan stap, die lewe in. Maar dan weet ek ook, daar's 'n klomp putte waar ons geliefdes dalk by sit in hierdie sonndagoggend. Dalk sit jy by 'n put waar jy sê jy gaan deur 'n slegte verhouding en jy weet nie hoe gaan jy dit maak nie. Of dalk is jy al klaar geskei of staan jy op egskeiding. Dalk is jy vanoggend by 'n put van onvergewensgesindheid en koester jy die wrok teen iemand in jou binneste. Of dalk is jy by 'n put van skuldgevoel waar jy sonde gedoen het en jy sit met 'n skuldgevoel in jou binneste. Dalk is jou put se naam emosionele pyn oor die verlede en dinge wat met jou gebeur het. Dalk het jy 'n bekommernis oor 'n kind of oor 'n klein kind en jy loop met hierdie bekommernis rond. Dalk is jou put se naam waar jy sit vrees oor môre of stres oor geld en swaar kry. Elkeen van ons sit dalk by 'n ander put vir oggend en dalk is jy opgewonde en is die put waar jy sit vrolikheid en is jy op 'n goeie plek en dan moet jy die Here vir oggend dank en sê dankie Here dat ek by hierdie put kan wees vir oggend. Maak nie saak by watter put jy sit nie. Die goeie nuus vir oggend is, dat Jesus se lewende water vir ons genoeg is vir elke dag. Hy kom vat ons aan die hand en hy stap met ons die toekoms in. My liewe boetie en sissie, jy kan jou sonde kom bely voor die Here en die bloed van Jesus is vir jou genoeg. Hy kom spoel oor jou vir oggend. Daai lewende water kom maak by en jou nuut. En ons kan saam met die Here die toekoms instap. Sy genade sal vir jou genoeg wees by watter put jy ook al vanoggend sit en hy sal vir jou sorg. En dis so die gebed van my hart, sommer so in die begin van vanoggend se prediking. As ek by hierdie boodskap kom stilstaan vanoggend, wil ek nou na Johannes 4 gaan kyk en ek wil juist hierdie tema aanspreek, glo, gaan en gaan getuig in 'n wêreld daar buite. Kom net soos jy is en luister wat het in Johannes 4 gebeur. Ons moet verstaan dat Jesus vanuit Judea in die suide deur Samaria na Galilea toe gereis het. Die verhouding tussen Jesus en sy disippels en die fariseers het versleg, want hulle is kwaad vir Jesus en die disippels, omdat die disippels mense begin doop het, en nou bestaan hierdie slegte verhouding, maar Jesus hulle is op pad, en dan is hulle op pad na Galilea toe. Maar hulle vat sommer 'n kort pad deur Samaria. Jesus wil deur Samaria gaan, want daar's geen mure wat Jesus keer nie. Die gewone Jood sou nie sommer deur Samaria gereis het tot by Galilea nie. Hulle sou 'n ompad gevat het. Hoekom? Want die Jode het nie gehou van die Samaritane nie. Hulle het die Samaritane gesien as nie suiwer Jode. Juis omdat toe die ballingskap plaasgevind het, het die Jode wat agtergebly het, het daar ondertrouery plaasgevind. En daarom het hulle as onrein gesien en was hulle baie kwaad vir hulle en kwaad gebly vir hulle. En letterlik so dat hulle nie wou meng met hulle nie. En daarom het hulle as onsuiwer Jode bekend gestaan. Hoe dit ook al sy, is Jesus en sy disippels besig om te reis, en dan kom hulle by hierdie dorpie aan met die naam Sichar. En hierdie dorpie is heeltemal in hierdie Samaritaanse gebied gegeleë, en Jesus en sy disippels is moeg en honger. En dan kom hulle by so 'n put buite die dorp wat bekend staan as die put van Jakob. En daar gaan sit Jesus daar en die disippels besluit toe, maar hulle gaan ingaan dorp toe om te gaan kos haal. En hierdie kos wat hulle gaan haal, is omdat hulle honger was en hulle wou eet en hulle wou 'n samesyn gehad het. En die disippels is daar weg en hulle het gaan kos haal.
Wat dan so 'n bietjie uitstaan hiervan is, is Jesus bly agter by hierdie put. En wanneer hy dan agter bly, dan kom daar hierdie Samaritaanse vrou wat kom water skep by hierdie put. Hierdie put was omtrent so 30 meter diep gewees. 12 uur die middag kom skep hierdie vrou water by hierdie put. Nou moet ons verstaan die agtergrond van hierdie gebeurtenis in die antieke kultuur geskiedenis en hoe dit gelyk en gewerk in daai tyd. Die Jode sou nie sommer gemeng het met die Samaritane nie, en ek het nou gesê ook hoekom hulle nie sou gemeng het nie. Maar 'n Joodse man sou nie sommer met 'n Samaritaanse vrou of 'n vrou in die publiek net gepraat het nie. Onthou, hulle het Jesus ook as 'n rabbi gesien, die mense van daai tyd. En 'n rabbi in daai tyd sou nie eers met sy eie ma of met sy dogter kon gepraat het of sy vrou kon gepraat het in die publiek nie. En hier kom Jesus en hy praat met 'n Samaritaanse vrou en sê vir haar, kan jy my 'n bietjie water gee, asseblief? Nou moet ons onthou, daar was groot verskille gewees tussen die Jode en die Samaritane. Die Samaritane het geglo, jy aanbid by die berg. En die Jode het geglo, jy aanbid in die tempel in Jerusalem. En daarom sê die vrou, as jy nou die hele Johannes 4 gaan lees, sê sy in vers 9, die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie, sê sy. Maar kom ons verstaan net gou hierdie vrou wat nou by die put opdaag, hierdie Samaritaanse vrou. Daar's 'n rede hoekom sy 12 uur die middag kom water skep. Dit was in die antieke kultuur geskiedenis gebruik gewees en die vrouens het nie veel sê gehad nie, anders as vandag. En dankie vir Jesus wat dinge kom verander het vir die vrouens julle daar buite. Ons moet dankie sê vir die Here dat hy dit kom doen het. Ons verstaan iets van die vrou van die antieke kultuur geskiedenis was met huistake besig gewees. Huisvrouens en hulle sou kos gemaak het en gaan water skep het en 'n klomp take wat hulle gehad het. Hulle sou sonsopkoms en net voor die son sak sou hulle gaan water haal het, juis vir hulle huishouding. En dan sou hulle in groepe gaan water haal het. Nooit alleen sou hulle gaan water haal nie. So daarom is dit vreemd dat hierdie vrou 12 uur die middag kom water skep. Maar hoekom? Sy het al 5 mans gehad. Dit is 'n vrou met 'n slegte reputasie. Die ander vrouens wil nie saam met haar gesien word nie. Sy's 'n randfiguur, 'n gemarginaliseerde, iemand wat uitgeskuif word deur haar dorp, deur haar gemeenskap. Sy bly nou saam met haar 6de man. Hulle is nie eers getroud nie, sy's in 'n saambly verhouding. En dan weet Jesus dit, want ons lewe, liewe boetie en sussie, is 'n oop boek voor Jesus. Jy kan niks vir hom wegsteek nie. Hierdie vrou met haar slegte reputasie kom dan na hierdie put toe om te kom water haal. Dalk is sy skaam en sy het 'n eer en 'n skaamte in haar binneste en sy wil ook maar die ander vrouens 10-10-1 vermy. Hulle is dalk geskinder van haar. Gesê, ja, daar's daai een, is hy sal by haar 6de man. En nou moet ons daarom vir hierdie vrou bietjie ook intree vanoggend en net die kultuur verstaan. 'N Man kon vir 'n vrou 'n skeybrief gee in daai tyd. 'N Vrou kon nie vir 'n man dit gee nie. So heel moontlik nie eers haar skuld nie, nê. Maar nou sê al by haar 6de man, die Joodse wette het gesê jy mag net 3 keer getrou het daarna of gehertrou het. En sy staan al by haar 6de man en nou bly sy ook nog saam met hom. En dan moet ons verstaan, dit sou heel moontlik gewees het vir oorlewing en finansiële oorlewing dat sy by hierdie man gebly het en in haar samelewing daai eer en skaamte dat sy nie uitgeskuif sou word nie, dat sy tog by 'n man gaan bly het. Maar dan kom sy en Jesus raak hierdie teerpuntjie ook in haar lewe aan. Hy maak nie asof hy nie die sonde nie raak sien nie. Daar in Johannes 8 het hy ook vir die vrou gesê, ek oordeel jou nie, maar ga nou en moenie verder gaan sonde doen nie. Jesus weet presies wat aangaan in ons lewens, maar hy wil hê sy moet dit vir hom sê. En hy wil hê sy moet die waarheid kom praat. Wat doen Jesus?
Jesus steek grense oor. Hier sien die vrou met die slegte reputasie. Hy steek 'n kultuurgrens oor. Hy as Jood praat met 'n Samaritaan. Hy steek 'n geslagsgrens oor. Die man wat met die vrou praat, wat taboe was, wat jy nie mag gedoen het in Bybelse tyd in die antieke kultuurgeskiedenis nie. En dan steek hy 'n godsdienstige grens oor. Hulle wat by die berg aanbid en die Jode wat eintlik by die tempel in Jerusalem aanbid, hier kom praat hy met haar en hy sê vir haar dat ons deur die waarheid en deur die gees moet aanbid. In die gees en deur die waarheid moet ons God aanbid. En dan raak hy daai teerpyntjie aan in haar lewe. En dan sê hy vir haar, gaan roep jou man en dan kom julle hierheen. Hy sê toe vir haar, daar in vers 16, gaan roep jou man en kom terug hierheen. En die vrou het hom geantwoord in vers 17, ek het nie 'n man nie. En toe sê Jesus vir haar, nee, dit is reg wat jy sê. Jy praat die waarheid. Jy het reeds 5 gehad. En hierdie een by wie jy nou bly, is ook nie jou man nie. Met ander woorde, jy's in 'n saam bly verhouding. Jesus steek die grens oor, maar hy spreek tog haar eintlike probleem aan. Daai ding wat sy so in haar binneste het, waarmee sy moet saamleef elke dag van haar lewe. En dan bied Jesus vir haar die lewende water aan. Hy bied vir haar die lewende water aan. Liewe boetie en sissie, vir my en jou vandag, kom bied die Here die lewende water aan. En as ons eers daarvan gedrink het, sal ons nooit weer dors word nie. Want die ewige lewe wag dan vir ons. As ek en jy glo in die opgestane Jesus Christus, is ek en jy verander, die ou mens is verby. Dis nie meer wie ek is nie. Ek is 'n nuwe mens nou in Christus Jesus. Daai verandering vind in my lewe plaas en ek gaan leef anders. Ek gaan en ek gaan getuig en ek gaan vertel van die opgestane Jesus ook in my lewe. En dan sê hy vir haar, dan aanbid ons anders. God is gees en die wat hom aanbid, aanbid hom deur die gees en in waarheid, sê vers 24. En dan het hierdie vrou haar kruik net daar gelos by daai waterput en dan gaan sy na hierdie dorpie toe Sigar en sy gaan vertel vir die mense. Sy kom in beweging, sy gaan en gaan getuig. En dan staan daar in vers 39, baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof in Jesus gekom op grond van die woorde van die vrou wat getuig het. Hoe wonderlik. En dan sien ons dat hierdie mense na Jesus toe kom. En dan gaan hierdie verse verder. In vers 42 hoor ons dat hulle tot geloof gekom het in Jesus. 'N klomp mense het tot geloof gekom in Jesus op grond van dit wat hy gesê het en gepreek het. En hy het nog 2 dae daar by hulle gebly voordat hy verder gereis het. En dan kom hy in Kana in Galilea. En julle sal nou onthou, dis waar hy die water wyn gemaak het. En as hy dan daar kom, dan kom daar hierdie regeringsamptenaar wat gehoor het dat Jesus na Galilea toe gekom het en dat hy gereis het en dat hy op pad is en hy het gehoor van Jesus. En dan kom hy met sy seun wat siek is, se versoek na Jesus toe. Hierdie seun wat in Kapernaum heel moontlik 25 km ver en hy moes geloop het tot daar, 'n hele end geloop het om by Jesus uit te kom en te sê, my seun is 25 km van hier af en hy lê op sterwe en hy is siek, asseblief kom help. En dan toets Jesus hom en hy sê vir hom, julle gaan nie glo as julle nie tekens en wonder sien nie. Eenvoudig wil julle like my nie glo voordat julle tekens en wonder sien nie. Hoeveel van ons soek nog vandag tekens en wonders en glo nie net nie. En dan sê hierdie man met hierdie opregtheid in sy hart, hy weet Jesus is die antwoord. Jesus is die enigste antwoord en hy kom na Jesus toe omdat hy die antwoord is. En dan sê hy vir hom die volgende, en dit is daar in vers
49, Here, kom toch, voordat my kindjie sterwe. Die absolute Jesus is my enigste antwoord. En dan sê Jesus vir hom, gaan maar huis toe, jou seun lewe. En dan is die woorde wat van my uitstaan, hy het geglo en hy het gegaan. Hy het geglo en hy het gegaan, sê vers 50. Vandag se tema, glo en gaan getuig. Glo, gaan, getuig. Dis waarmee ek en jy moet besig wees in 2021, want Jesus het ons begenadig. Ek en jy stap vandag met hande vol genade weg, en hy kom vergewe ons, hy kom slaan weer met ons 'n nuwe blaadjie oor en sê, ek en jy my kind, stap die lewe vorentoe, ek is lief vir jou, maak nie saak deur wat jy gaan nie, ek sal jou nie los nie, vertrou my. En dit is wat God vandag vir jou kom sê. In Bybelse tyd was die wonderwerkers altyd mense wat by iemand moes wees. Hulle moes teenwoordig wees of die persoon aanraak of salf of iets doen of 'n aksie hê by die persoon wat hulle sou genees, hierdie gesondmakers. En Jesus het nie afstand nodig nie, want hy is teenwoordig. Hy is 25 kilometer ver van hierdie seentjie af. En hy is teenwoordig. Daar's nie 'n afstand tussen my en God nie. Die Heilige Gees is hier, kragtig, tasbaar, teenwoordig in my lewe. Jesus sê vir ons daan Matteus, nê, 28, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Daar's nie 'n afstand tussen my en God nie. Hy's nie aan die ander kant die plafon nie. Hy's hier teenwoordig. En daai man moes 10:10 laatmiddag moes hy gaan oorslaap het eers voordat hy die volgende dag kon verder reis. Onthou hulle het geloop in Bybelse tyd. En terwyl hy die volgende dag dan loop ernstig op pad huis toe, dan kom hy van sy mense teë, sy mense wat vir hom gewerk het. En dan deel hulle hom hierdie goeie nuus mee. Jou seun lewe en die koors het gebreek. Hy lê nie meer op sterwe nie, hy gaan leef. Dan sê hy vir hulle, wanneer het dit plaasgevind? En dan werk hulle die somme uit. En dan besef hulle, dit het presies op daai tyd plaasgevind, toe Jesus gesê het, gaan maar, jou seun lewe. En dan staan daar, dat hy en sy hele huis, het tot geloof gekom in Jesus Christus. Hy en sy hele huis, die gesondmaker, is elke dag by ons. Daar's nie 'n afstand tussen ons en hom nie. Hy hoef nie 'n ver reis af te lê om by jou put vir oggend uit te kom nie. Hy is die teenwoordige God in ons lewens. En ek en jy moet dit raak sien vandag. Hoeveel genade beleef ek en jy nie? Vir hoeveel goed kan ons nie dankie sê vir oggend nie? Dankie dat die Here ons dra ten spyte van. En vriende, dalk moet ons net terugkom in ons geloofslewe en sê, ek glo onomwonde in Jesus Christus. Hy kom met hierdie vrou by die put, hierdie Samaritaanse vrou, en haar hele lewe kom verander. Sy gaan terug met vrymoedigheid na daai dorpie toe. Sy wat skaam en teruggetrokke en 'n randfiguur was. Jesus gaan 'n entjie verder in Kana en hy verander 'n gesin se lewe waar 'n kind lewe. Hy's met al hierdie dinge besig vandag nog in jou lewe net daar waar jy is. Ek wil afsluit. En ek wil hoop dat jy vandag hoor wat die Here vir jou kom sê. Hy kom sit by jou in die eerste plek by jou put, net daar waar jy is. Hy ontmoet vir jou net daar waar jy is. En by hom is daar genade, daar's redding, daar's verlossing en 'n nuwe lewe beskikbaar by Jesus Christus. Hy weet alles van jou af. Kom bely vandag jou sonde voor hom. Kom bely vandag jou afhanklikheid van God en kom kniel nou voor hom in geloof en sê, ek glo God. Ek glo Jesus aan 'n kruis en ek weet hy het vir my gesterf en opgestaan. As ek en jy vandag glo
dan kan ons nie anders ter as om in beweging te kom nie. Dan moet ons gaan en gaan getuig in een wereld daar buiten wat het so nodig het om die hoop te hoor, die hoop wat daar is in die opgestane Jesus Christus. En dan sluit ek af met een baie kort verhaalkie wat ek raak gelees het van Helmut de Lieke, die theoloog. Hy was een kapelaan gewees op een stadium in een tronk en daar word vertel dat hy een foto op sy lessenaar gehad het. En toe vraag iemand voor hom, wie is hierdie op hierdie foto? Dis hierdie geharde mans, rowwe mans, hulle hande lyk somme grof en rof en hulle gesigte ook en het lyk soos hierdie rowwe ouens wat engelkleren aan het, sulke wit kleren, en dan is daar hier dieselfde rowwe ouwens en grove hande en gezichte wat kniel op die grond, en dan lyk het asof hulle die kerspel uitbeeld. En toe vraag iemand voor, maar wat is hierdie? Toe sê hy, dis precies dit. Dit is geharde manne van die tronk, wat die kerspel opgevoer het, en ek het een foto geneem. Hierdie geharde manne, misdadigers, het hulle harte vir die Here Jesus gegee, en hulle het verander, en hy het getuig daarvan. Vriende, daar is hoop. Laasweek het ek gepraat oor die moordenaar aan die kruis. Daar is hoop, daar is altyd hoop, die vrou in Johannes 8. Daar is hoop, ek oordeel jou verder nie, die vrou by die put in Johannes 4, wat gaan en gaan getuig, die kind wat lewendig word, daar is altyd hoop, by Jesus Christus, kom ek en jy hou vas. Kom ons vertrou die Here met alles in ons binneste. Kom ons glo, kom ons gaan en kom ons gaan getuig. Ek bid het vir jou vanoggend by die put waar jy sit en mag sy genade jou kom toevou en mag die Heilige Gees die naprediker wees. In Jesus naam, amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek net kan weet dat daar genade, redding en verlossing by u beskikbaar is. Here, dankie dat u ons ontmoet net daar waar ons is. Dat ek ook kan weet, Here, dat u oor alle grense gaan, dat ons mure wat ons opsit en wat ons bou, u nie keer nie. Want u ontmoet vir ons net daar waar ons is vanoggend. Here, ek bid so, dat ons al ons bagasie sal los by u voetbank, en Here, laat ons u hand sal vat en die toekoms sal instap saam met u. Ek bid nou vir elke boetie en sissie daar by die huis, wat in hulle harte aangaan, wat in hulle gedagtes aangaan, en mag hulle net verkoek word deur u, o Heilige Gees. En mag u, Here, elke dag saam met ons die lewe instap, elke millisekonde, sodat ons net bewus kan wees van u teenwoordigheid. Het is vir my so vreugde gewees vir oggend, Here, om deur die hele Johannes 4 te kan wandel en te sien, Here, dat ek net hoef te glo en dat ek elk geval in beweging gaan kom as ek glo, want die lewende water gaan uitborrel uit my uit en dan kan ek gaan na 'n wêreld en gaan getuig, 'n wêreld wat hoop nodig het, in dae en in tye soos hierdie. Ek bid dat elke boetie en sissie hierdie lewende water sal gaan uitborrel nou daar in 'n wêreld net daar waar hulle geplaas is, ook hierdie week wat voor lê. Ek bid dit vir hulle toe in Jesus naam. Dankie Here. Dankie vir u liefde en genade in Jesus naam. Amen. Geliefdes, baie dankie dat jy ingeskakel het by hierdie boodskap vanoggend. Mag jy 'n geseënde week hê. Mag die lewende water uit jou uitborrel.